Goeienaand broers en susters en welkom by ons aanbiddingsdiens met sang en gebed vir Woensdag 13 Januarie. Vanaand is ons onder die tema Seën ons kindertjies. Ek glo en vertrou dat die Here ook deur ons aanbidding met sang en gebed, ook ons getuienisse wat ons in hierdie aand vir hom sal gee, dat hy ook vir ons saam met ons families en besonder ons kindertjies sal seën. Wees dus gegroet in die huis van die Here en welkom saam met ons. Ons open ons aanbiddingsdiens met sang en gebed, deur saam te sing uit Gesang 142 verse 1 tot 3, wysie 85 en onmiddellik daarna Gesang 47 verse 1 tot 3, wysie 111.
Kom ons verneem die dagwoorde vir Woensdag 13 Januarie. Ons dagteks: 'n seun eer die Vader. As ek dan 'n vader is, waar is my eer, sê die Here. Maleagi 1 verse 6. Ons leerteks: 'n man het 2 kinders gehad en hy gaan na die eerste een en sê: kind, gaan werk vandag in my wingerd. En hy antwoord en sê: ek wil nie. Maar later het hy berou gekry en gegaan. Matteus 21 verse 28 en 29. Ons gesangvers: leer u elkeen sy hart deurgrond, dat ons nie enkel met ons mond en met ons lippe in u roem, maar u in waarheid Heer kan noem. Gesang 650 verse 2, versie 22. Kom ons verenig in gebed. Ons ken u gebooie vir ons. Ons eer u as ons Vader wanneer ons die gebed bid wat u ons geleer het. Mag ons woorde en dade altyd wys dat u ons Vader is. Amen. Ons sing dus vervolgens uit Gesang 435 verse 1, 2 en 5, versie 14 en daarna Gesang 160 verse 2, 3 en 7, versie 106.
Ons teks vir oordenking vind ons in die Nuwe Testament, in die boek van Romeine hoofstuk 8 vers 26 tot 30. Ek lees saam met u uit die 1933 vertaling. Die Gees van God help ons ook nog boonop in ons onbeholpenheid. Ons weet immers nie mooi wat en hoe ons moet bid nie, maar die Gees self neem ons gebedsbehoeftes voor God op met versigtinge wat nie in menslike taal verwoord kan word nie. Die God wat die dieptes van elke hart deurgrond, weet wat die Gees in die oog het, dat hy in harmonie met God se wil vir die gelowiges intree, en ons weet dat God alles ten goeie laat saamwerk vir hulle wat hom liefhet, hulle wat geroep is volgens sy doel vir hulle lewe, want God het hulle reeds vooruit geken en hy het hulle aangewys om net so sy seun te word. Op hierdie manier sal Christus Jesus die oudste seun wees, omring deur baie broers en susters. Die wat hy vooruit aangewys het, het hy ook geroep, en die wat hy geroep het, het hy ook vrygespreek, en die wat hy vrygespreek het, aan hulle het hy heerlikheid gegee. Dit is die woord van die Here vir nou en vir altyd. Amen. Kom ons sing verder. Gesang 734, verse 1 tot 3, wysie 137, en daarna sing ons saam Gesang 158, verse 1, 3 en 5, wysie 14.
Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader vir hierdie aand waar ons weer saam kan vergader om U te eer, U te prys, U te loof. Dankie Here dat ons deur middel van sang en gebed en ook ons getuienisse vanaand vir U kan eer en prys. Here Jesus, ons nooi in ons midde wanneer ons in hierdie aand so vergader, dat U vir ons sal seën as 'n gesin, as 'n familie, saam met ons kinders. Here, ons dra elke kind van ons op vanaand en ons bid Vader van genade dat U vir hulle sal hou in die holte van die hand, dat U vir hulle wysheid en kennis sal gee. Ja, Here, selfs in hierdie donker wêreld wat hulle lewe in, dat U vir hulle lewe sal bestuur en vir hulle wys die pad wat hulle moet loop. Here, ons bid dat U ons kinders elke dag sal hou en sal seën en ook vir ons daardie wysheid gee om hulle elke dag voor te gaan met 'n goeie voorbeeld. Kom Vader van genade, wees met ons in hierdie aand, Here, en wanneer ons moe liggame gaan neerlê, wil ons bid dat U vir ons 'n soete nagrus sal gee, sodat geen onheil oor elkeen van ons sal kom nie. En in 'n nuwe dag, dat ons verder vir U sal loof en prys vir U ontelbare seëninge. Ons bid al hierdie dinge in die naam van Jesus met danksegging. Amen. Ons sing hartlik verder saam uit Gesang 438, verse 1 tot 3, wysie 1, 2, 9, en dan sing ons verder lekker saam uit Gesang 729, verse 1, 2 en 3, wysie 14.
Ons sê baie dankie, liewe broers en liewe susters, dat u deelgeneem het aan ons aanbiddingsdiens met sang en gebed. Mag u ook deur ons lofprysinge daardeur geseën word. En mag die Here ook sy Heilige Gees oor elkeen van ons uitstort. Mag ons net sy nabyheid ervaar elke dag van ons lewens. En wanneer ons ook in hierdie aand en donker ure, nagure, ons moe liggame gaan neerlê, dat ons weet ons wandel onder die Gees en onder die teenwoordigheid van ons hemelse Vader. Mag ons ook elke dag so ons kinders seën met daardie goddelike seën wat God vir elkeen van ons gee. Ons wens u 'n geseënde dag toe môre en dat u ook so verder in die teenwoordigheid van die Here sal lewe. Kom dus en ontvang die seën van die Here en gaan nou met daardie seën deur hierdie nag as ook in die dag van môre. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van sy Heilige Gees bly met ons van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Ons wens u 'n geseënde nagrus toe. Wees veilig en wees geseënd. Baie dankie. Ons speel dus uit vanaand met die gesang wat vir ons aangegee is in ons dagteksboekie vir Woensdag 13 Januarie, gesang 650 verse 2, wysie 22. Lekker aand vir die almal.